Ek is Johan Delport en ek is Henry Du Plessis. Ja. Oom Henry is 'n afgetrede journalist en ons gaan met ons praat oor Popnies. Okay, so kyk na die beskrywing hieronder. Okay, gaan ons dit so doen. Okay. Ja, ek dink dis die beste. Goeienaand, baie welkom, baie dankie dat jy ingeskakel het. Vanaand hier by my het ek vir Henry Du Plessis. Oom Henry, en ek ken al vir oom Henry oor die 15 jaar, ek gaan hom nou voorstel. Ek wil ook net vinnig die tafel dek, oom Henry, van hoekom ons hier is. Vanaand praat ons oor 'n baie, baie belangrike onderwerp. En die onderwerp gaan 'n bietjie vloeiend wees, maar dit gaan basies daaroor in hierdie moeilike tyd waarin ons is met COVID-19. Dink ek daar's baie valse inligting. Ek kan onthou Donald Trump het daai nuwe term uitgekom, alternative truths. Ek was nogal mal daaroor en ek en oom Henry het ook vanaand vroeër gepraat oor halwe waarheid is 'n volle leuen en so hierdie video is eintlik vir ons eie gemeente bedoel. Maar as jy nie in ons gemeente is nie, hoorie, ons wil baie graag van jou hoor. So Rian gaan vir ons onder in die subscription line gaan daar 'n ding wees wat jy net op kan klik. Laat van jou hoor, ons wil graag hoor wie jy is. En terwyl jy is, druk asseblief die like knoppie. Dit maak dit vir ons maklik om dit uit te stuur na nog mense. Dit help ons met ons YouTube algoritme. So as jy nie omgee nie, druk like terwyl jy nou hier is en help ons om die woord uit te kry. Oom Hendrik wil twee verse lees en dan gaan ek vir ons bid. 100%. En dan gaan ek met oom gesels. So die eerste vers in Filippense 4 vers 8 lees ons. Paulus skryf vir die gemeente in Filippi en hy sê vir hulle: "Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook al mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig." Maar daai alles wat waar is, en ek dink dis waar ons vanaand gaan praat. Ons wil eintlik praat oor hoe kom ek as gelowige by die waarheid uit? En oom Henry, oom gaan ek nou ook sê, maar daar's nooit 'n verskoning vir 'n gelowige om 'n valsheid te versprei nie. Absoluut nie. En dan Efesiërs 4 vers 25, nou dat julle die valsheid afgelê het, moet julle onder mekaar die waarheid praat, want ons is lede van dieselfde liggaam. So met ander woorde, die Here verwag van ons as gelowiges om altyd te bly by die waarheid. Wel Jesus het gesê, julle sal die waarheid ken en dit verwys na die evangelie en die waarheid sal julle vrymaak, maar dit brei ook uit na die waarheid in die algemeen, want die leuen hou jou vas. Korrek. So dit gesê, kom ons sluit die oor en bid ons saam. Sê. Here, ek kom dankie dat ek vanaand die voorreg het om saam met oom Henry te kan sit en Here, waar ons oor iets praat wat ek glo belangrik is vir u en dis die waarheid. Ek glo dis belangrik dat elke gelowige moet bly by die waarheid. Here, ons word so gebombardeer op Facebook, op Twitter en die media met allerlei informasie en ons weet nie altyd wat om te glo nie. En Here, hierdie is maar net 'n manier hoe ons kenners probeer kry om ons te help om onsself te bekwam sodat ons by die waarheid kan bly. Ek vra dat u hierdie gesprek sal seën wat ek met oom Henry het en dat u ons harte sal oopmaak dat ons werklik ons gedagtes in orde sal kry om die waarheid te soek en daarby te bly. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. Amen. Oom Henry, ek dink is Winston Churchill wat gesê het, "A lie can travel halfway around the world before the truth can get his boots on." Dink is heeltemal korrek as hy ja. Dink hom ja, is hy. Dit is baie akuraat obviously. Jy weet ek min daardie oom het geweet wat hy van praat, want hy was 'n fantastiese goeie politikus. En ja, dit is 'n tweesnydende swaard. Ja, dis is 'n grappie wat ek eendag gesien het en gesê, "O nee, nou gaan ek op, kom ek vertel nie daai grappie nie." Ek wil nie mense kwaad maak nie. Ek sal vir hom nou vertel. Ja, nee, ek sal. Ek gaan nou 'n e-pos kry. Sê, "Wat was daai grappie? Stuur vir my 'n e-pos en ek stuur vir die grappie." So oom Henry, dankie dat oom vanaand hier is. Baie welkom. Is altyd lekker om met oom te kuier en daar in oom se garage en oom se werkswinkel ook. Nou oom Henry is 'n afgetrede joernalis by die Cape August en oom Henry, vertel ons 'n bietjie van oom se journalistiek. Ja, ek was eers staande mag in die weermag gewees. Okay. En dit was 4 jaar. Ek was eers in die vloot op skepe en toe het ek na die marinierskorps toe gegaan. Okay. En ek dink dit was 'n groot invloed op my gewees terwyl ek in die operationele gebied was, die Kapriwie. By ons basis het ons baie National Geographics gehad. En ek het begin dink, jene, dit moet iets lekker wees om te doen. Is hulle al van daai tyd af in die... Ja, en toe was dit seker die motivering vir my. Toe ek nou besluit die dag, ek het nou genoeg gehad van die uniform en so aan. Toe was, en kort hare, toe was dit my... Ons hare lyk mooi. Baie dankie. Toe was dit sekerlik die motivering hoekom ek uitgestap het en gaan soek het vir werk by 'n koerant. En
dat het van daar af begin. Ek het nie geswat vir dit nie. Maar ja, ek het deur, hoe sal mens sê, deur die range gegaan in journalistiek, jy weet, van onder af begin. En ek was vir 32 jaar by die Argus alleen. Sure. En dit was 'n redelike interessante tyd, want jy weet die tyd wat het ook was in ons landse geskiedenis. Die malligheden van die 1980s, die vryheidsstryd en toe die, jy weet, die vrylating van Nelson Mandela, al die goeders het deur my carrière begin, jy weet, en ek het... Dit is eigenlijk een groot ding, om met een groot spectrum van goed, geweldig, apartheid, die vrylating van Nelson Mandela en die nieuwe regering. En die hele story het ek deurleef en baie van my collega's, jy weet, dat, en so aan, en ons het hierdie dinge gesien voor ons oor gebeur, want dit is iets... Wat journalistiek vir jou gee, is dat jy is 'n getuie, ooggetuie, oor ongelooflik baie dinge wat gebeur. Ja. En, so ek is deur journalistiek oor baie jare, en ek het baie werk in verskillende types werk in journalistiek gedoen. Ek was 'n motorjournalist. Ek het hofverslaggewing gedoen, ek het misdaadverslaggewing gedoen. Baie spectrum, nee? Geweldig, ja. Ach, vele meer. Ek het vir 'n tyd lang het ek aan die sakekant van die koerant deelgeneem, jy weet. Ja. Stories oor besigheid geskryf en wetenskapartikels, lang binnenbladartikels, jy weet, en so aan rubrieke. Ek het baie rubrieke geskryf, skeepvaart. Ek was redelik betrokke by skeepvaartverslaggewing, seiljagverslaggewing, shoot, dit was lekker. Ja. En jy weet, daar was, ek het herinneringe, wat, ek dink my familie is seker al moeg af van om al die stories te hoor, maar daar is baie stories, jy weet, en dit was ongelooflik. Ek meen, dis nou om in die lewe te leef, ja, wat om jou aangaan, jy beleef alles uit meer intens. Dis reg, en jy sien dit first hand, jy weet eerstehands in jou gesig. En eintlik, jy dra daai nuus oor, daai stories dra jy oor vir die gemeenskap, so jy moet baie meer in het inwees. Dis reg, en die groot ding is enthousiasme. Jy weet, jy moet enthousiasme wys, dit is verskriklik belangrik. Nou, oom Henry, oom is hier omdat oom 'n journalist is, maar eerste omdat oom 'n kind van die Here is. En ek wil net hê oom moet sommer net ietsie vertel, want oom kom van 'n ander gemeente. Oom Henry is nie by ons in die gemeente nie. Hy is van 'n biergemeente, van mense wat net so lief is vir Jesus soos ons. Oom Henry? Dit is, Tygerberg Baptiste gemeente. Ek is baie lief vir my familiekie daar. Dit is nie 'n groot gemeente nie. Ek wil net sê dat ek bring groete van ons mense. En ons is altyd bly om die Here te dien, op welke manier ook al. En ek is dankbaar vir Johan, wat vir my die geleentheid gegee het om hier 'n bydrae te kan lewer. Dit is goed. Ja. Deur dit. Nou, oom Henry, hier kom die eerste strikvraag. Nou, is jy reg daarvoor? Ja, kom ons gooi. Want ons weet mos dat die media is mos nou liberaal en konservatief. Mm. En ek dek nou sommer die tafel vir al die moeilike vrae wat nou kom, maar waar sou oom self positioneer? Meer konservatief of meer liberaal? Ek weet, dis 'n regverdige vraag nie, maar ek gaan nie vraag. Nee, dis 'n heeltemal regverdige vraag en ek dink dit is 'n baie belangrike vraag, maar dit is ook nie 'n maklike vraag om te antwoord nie. Mm. Want ek is baie liberaal oor sekere goed en baie konservatief oor ander. Ja. Ek kan myself nie met 'n hoed opsit nie. Jy verstaan wat ek bedoel. Ek kan nie in 'n hoekie gaan staan nie. Ek het sekere dinge wat ek sien waar liberalisme die enigste manier is om te gaan. Dis vryheid van spraak. Ok, dis liberaal, ek hoor. Jy kan nie daar konservatief wees nie. Ek kan nie konservatief daarover wees nie. Vryheid van spraak is superbelangrik. Ononderhandelbaar. Totaal. Vryheid van vloei van inligting, ononderhandelbaar. Mm. Ek glo baie hard daaraan dat alle mense moet vrye toegang tot alle inligting kry. Mm-mm. Om dinge toe te gooi, is kontraproduktief, basis. Ja. Want op die ou einde kom het uit, maar op die verkeerde manier. Ja. Jy weet, en dit skep verkeerde persepsies, en jy weet, jy kan dink aan al die gemors wat daar uitkom. Ja. So ek is, wat dit betref, is ek totaal liberaal. Polities is ek liberaal in die sin dat my geloof my nie toelaat om bijvoorbeeld racisme. Ja, so jy kan nie konservatief polities knip te gee nie, ek kan nie, ek is jammer. Die hele skrif wys vir ons daarop.
Zelfs in die Oude Testament moest Israël, was die instructie voor Israël baie duidelijk geweest, jy moet die vreemdeling in jou voorhoofd aanvaar. Ja, Abraham's seun was juist bedoeld voor die hele wereld. Correct. En hoe kan ik dan gaan en sê, nee, maar jy is daar en ek is hier en ons is nie vrienden. So, wat dit betreft is ik baie liberaal. Wat morele standaard betreft is ik baie conservatief. Om in die eerste keer wat ik nou dit so hoor, dit maak nogal vir my sin. Dit is net dat jy kan nie sê ek is conservatief of ek is liberaal nie. Nee. Daar is verskillende aspekte in jou lewe. Jy weet, ek is, alhoewel ek sê, ek glo in die absolute oop inligting en geen sensorskap nie. Ek glo dit vast. Maar, daar is seker goed wat verkeerd is. Ja. Pornografie is verkeerd. Ja. Maar dit help nie, jy maak dit toe nie. Want jy weet nie, uitdaan die apartheidsregering was dit heeltemal verbied gewees. En het het gevloei soos een rivier. Net op ander maniere. Ja. En dan is het juist baie moeilik om te beveg. Ja. Jy weet. En om hier, ons gaan nou praat oor sensorskap, want daar is een baie, baie belangrike onderwerp. Dit is een geweldig. Nou oom, hier is ons nou. Ons leven in een postmodernistische samenleving, wat waarhede eindelijk maar baie relatief is, en elke ou besluit myself wat waar is, en ek denk dit maak het baie moeilik. So hierdie vraag wat ek nou gaan vraag, is maar opgestel om vir ons kijkers te help om te sê, en ek wil jou uitnooi, kry pen en papier, maak notas, want ek denk oom Henry het baie waarde wat hy gaan toevoeg. Ek het die gesprekke wat ek met oom Henry gehad, verskrikkelijk geniet, my gestimuleer, het my uitgedaag aan my eie sienswijse. Maar Spreuke 23 vers 23 sê, hou by die waarheid. Amen. Moet nie daarvan afstand doen nie. Ons kan nie relatief wees met die waarheid nie. Die waarheid moet vast wees, en ons moet seker maak, ons weet wat het is, zodat ons daarby kan bly. Die eerste vraag. Yes. Rondom agterdog. Ons sien as baie agterdog, rondom ons regering. Die mense is bang vir die regering, as baie agterdog, en bedoel, met goeie reg. Ja, agterdog is een natuurlijke reaksie, wantrouwe. Jy weet, as dit begin by uitsprake en acties wat mense neem. Ja. Oké, so ek is bevrees dat ons politici was die afgelope 30 jaar nie baie goed gewees met hulle uitsprake nie. Daarom het jy geweet, jy kan hulle nie vertrou nie. Basies kry jy daar. Die vorige regering het jy nie geweet, jy kan hulle nie vertrou nie, het hulle maar net geglo. Wel, ek weet nie, jy weet, daar was verskeie dinge wat vir jou details gebring het, dat jy sekere ouwens maar net nie kan vertrou nie, en dit was Viewcom, jy weet, ja. En jy het daai gevoel gekry, dat hulle eindelijk werkelijk probeer om jou te na te kom. Ja. En dis nie noodwendig waar nie, maar jy kry die indruk, en dis hulle fout, dis hulle skuld, want hulle maak uitsprake, wat nie goeie uitsprake is nie, dis nie deurdag nie, dit is nie akkuraat nie, of dit bedreig sekere mense se lewensstandaarde ensovoorts. Nou oom Henry, ek dink die regering kan ons verstaan. Maar daar's twee ander areas wat geweldig deurloop op hierdie stadium, wanneer dit kom by COVID, en is eerstens is die journaliste. Die mense vertrou nie die media nie. Ek kyk byvoorbeeld op Netwerk 24 en op News 24 en al die nuus, selfs Morula Media, wanneer daar 'n artikel uitkom, dan is dit asof daar twee pole is, en die agterdog loop dik. Ja. Dit, en dan die dokters, en ek bedoel die dokters, dit het my verras, hoe die mense agterdogtig is teenoor ons mediese dokters. As daar een dokter ding sê, dan word hy afgemaak net eenvoudig as, maar dis die selfde ouwens wat op ons moet werk as ek in een motorongeluk was. Hoekom is daar soveel agterdog rondom die media en ons medici? Ok. Hulle verdien het toch nie? Nee, tot een groot mate glad nie. Partij keer maak hulle ook foute, maar maak uitsprake wat ook nie heeltemal klop nie. Maar die ding is, enige iemand maak foute. Ja. Jy weet. Ek het een groot probleem met die uitsprake wat mense maak oor die media. Een mens moet besef dat die media bestaan uit mense. Ja. Dit is nie hierdie vreselike derasie, wat soort van amper autonoom. Dit is gewone mense soos ons. Dit is gewone mense. Hulle het allemaal hulle eie sieninge. En een courant, sê nou maar bijvoorbeeld, alhoewel courant raak nou baie oude doos, mense praat nie eintlik meer van courant, en jy praat van nieuwskantore, want die courante is nie meer eers, ja, ek het langklasse courant gekoop. Ja, jy gebruik het vir vensterskoonmaak en so. Daar laat jy. En dan gaan lees jy die nieuws op die
op die internet of waar ook al. Ja. En die werkelijkheid is dat jy sit daar met mense wat hulle eie sieninge het, hulle werk in 'n kantoor waar daar 'n leierskap is, en die leierskap het 'n spesifieke beleid. Ja. En hulle het die reg tot die beleid. En hulle moet die beleid korrek uitvoer. Ja. Dit is baie belangrik. Hulle het 'n sekere politieke siening, hulle ondersteun 'n sekere politieke posisie. En dit gaan deurkom in hulle verslag. En dit gaan deurkom in die verslaggewing, jy kan maak wat jy wil. En die mens moet dit net verstaan. Ja, en die oomblik as jy daai verstaan, dan gaan jy verstaan dat daai ouens het dit, daai ouens het daai, en daai ouens het daai. En wat beteken dit? Nie een van hulle gee vir jou die volle prentjie nie. Nou oom, dit kom ons by die volgende vraag. Mm. En voordat ek hom vra, wil ek dalk net, want dit gaan oor die verskillende mediahuise en waar hulle staan. Nee, correct. Maar eers wil ek net dalk net so vra, wat sou oom dink is die rede hoekom die mense so agterdogtig is oor ons medisyne? Oor ons dokters. Wat die dokters betref, jy weet, daar blameer ek die conspiracy theorists. Mm. Ek blameer hulle. Daar word gepraat van dokters word betaal deur die groot Big Pharma. Ja, Big Pharma en al daai goed. Nee? Daai beskuldigings word gegooi. Dis vals. Mm. Dis absoluut vals. Mm. Want jy kan dit nie bewys nie. Dit is net 'n conspiracy theory. Precies, maar terselfdertyd. Mm. Môre oor môre gaan jy na daai selfde dokter toe en hy moet jou nierstene uitsort. En dan sy fyn. Hy gee vir jou pille en jy vra nie vir hom wie hierdie pille gemaak. Ja, en hoeveel het hulle jou betaal om hierdie pille voor te skryf? Ja, ja. Jy verstaan, dit is belaglik. Mm, dit is eintlik belaglik. En my hele siening rondom hierdie conspiracies is dat dit kom uit die Amerikaanse politiek. Ja. Dit het ongelooflik gebloei. Ja. In die Trump jare. Want hy was 'n spesialist op dit. Absoluut, ek is jammer om te sê, maar dit is hoe dit is. Dis nie dat ek hou van die huidige Amerikaanse regering nie, maar ek moet eerlik wees, ek hou van geen Amerikaanse regering nie. jy weet, die politieke stryd wat gestry word, het bitter min te maak met die waarheid. Ja. Dit het bitter baie meer te maak met die persepsie van die waarheid. Ja. Jy verstaan. En dit is wat mense sal moet begin leer. Ja. Is een ou is nie 'n held nie. Ja. Almal se voete is van klei. Dit is bitter, bitter nodig vir mense om dit te begin besef. Ja, met ander woorde, in plaas van om verskriklik agterdogtig te wees van 'n segment, maak jouself net oop om te sê, weet jy, ons is almal mense, mense gaan foute maak. Ja. En almal is nie in om jou te kry nie. Dit is geweldig belangrik. Nou dit bring ons nou by die tweede vraag en ek wil net sê die laaste vraag wat ons gaan antwoord en dis nou nie om YouTube clickbait te doen nie, maar die laaste vraag wat ek gaan vra en dis waar ons opwerk en dit is ek gaan vir Henry die vraag vra, gee vir ons journalistieke beginsels en toerusting, tools, wat ons kan gebruik in ons lewe, dat wanneer ek 'n WhatsApp, wanneer ek 'n e-pos kry, hoe kan ek myself beveilig en bewapen om navorsing te doen, dat ek nie net goed aanstuur, omdat ek dink dit is reg of dink dit is verkeerd nie, maar dat ek weet is die waarheid. Nou, ons gaan nou daarby kom. Ons gaan daarby kom. Die vraag wat ek om nou wil vra, is, en oom het daarin geraak in die vorige vraag, toe ons kom by journalistiek. Nou, ons het baie, ons het Sky News, ons het CNN, ons het News 24, Netwerk 24, ons het Marula Media, ek wil nou kyk, het ek nou nie een mis, en hulle my bel, en jy weet, ons het Reuters en Associate, ja, jy het my naam nie genoem, nie. nou, dit gesê, uit die aard van die saak, is van hulle meer liberaal, en meer konservatief, ek weet nie of ek het reg sê nie. Ek weet nie eens hoe om die vraag te vraag nie. Hoe weet ek om te vertrou? Hier is hierdie ouens, kan ek hulle vertrou? Is hulle betroubaar en hoe moet ek maak met hulle? Dit is ook 'n baie belangrike vraag en dit verg werk. Jy kan nie bekostig om voor daai televisie te gaan sit, knoppie te druk en in neutral te gaan nie. Dis werk. Ja. Nie een van daai organisasies is 100% betroubaar nie en nie een van daai organisasies is 100% kroeks nie. Dis nou links en regs, nee oom. Okay. Okay, dis die eerste ding. Ek hou daarvan om so te kyk na 'n saak. Jy kry die ultralinkses, die linkses. Die liberales, die regses, die ultraregses. Okay. Die fringe kan 'n mens baie vinnig uitfigure. Jy weet, jy kan baie maklik sien wie is fringe. Jy weet, ultraregs, ultralinks, hulle uitsprake. En jy probeer maar wegbly van hulle. Ja, en jy bly weg van dit. Dit is 'n gemors. Dis polarisering. Ja, hulle probeer eintlik moeilikheid soek. En dis haat.
Dat is absoluut hard en jy sien dit gebeur. Okay. So wat die rest betref, denk ek, is het geweldig belangrijk om te onthou dat jy is heeltemaal vrij om net een te volg en net na een te luister. Heeltemaal vrij. Maar jy moet vir jouself afvraag, nee, hoekom wil jy nie liever weier kyk en seker maak dat jy groter prentjie kry? En dat jy dan die lot teen mekaar kan afspeel en kan sien waar foute of die storylijn of wat ook al een effect het. Nou, oom Hendrie, kan ek oom nou vraag, ek gaan nou sommer reguit vraag vir name. Ek soek 2 nuusagentskappe, ek kom sit by oom, ek soek 2 agentskappe lokaal en 2 nuusagentskappe internationaal. Met ander woord, ek soek 1 rechts, ek soek 1 links, lokaal en internationaal, so dat ek myself kan, kan ek het so doen, en wat sou oom voorstel moet ek vat? Man, wie, as jy soek vir iets spesifiek, nee, sou ek in my ondervinding en volgens my analyse, sou ek gesê het, ek sal kyk in Suid-Afrika na Marula Media, ja. En Media 24 aan die ander kant. So, ek reken, Marula Media is conservatief, of rechts? Hulle neig na die conservatieve kant toe, maar hulle het nog steeds baie sterk liberale lijne. En dan het jy Media 24, News 24, daai ons. Ja. Hulle het baie is netwerk 24 en News 24 dieselfde? Alles wat 24 in het, ja. Is dieselfde familie, is okay. Die ou burgergroep, die Maspersgroep. Ja, ja. Daai ons het een linkse neiging met een liberale streep. Ek voel myself thuis tussen daai 2. So ek moet al 2 lees. Ja, dis my persoonlike siening. Ek voel myself thuis by daai 2. Ja. En ek hou nie van Amerikaanse televisiedienste nie. Hoegenaamd nie. Want die manier hoe hulle het doen is vir my nie journalistiek nie. Dis meer om entertainment. Opinie. Ja. En dan het die aanbieder nog ook een opinie. Ja. En hulle pas dit aan asof het feite is. Ja, ek het al agtergekom. Ja, ek hou nie van Amerikaanse dienste nie. Soveel as wat ek een strijd het met die BBC, het hulle nog een paar redelike goeie verslaggevings drills wat hulle bijhou. Sal hulle meer links of meer rechts? Hulle is definitief meer links. Okay, meer ja, links, nee, hulle is meer links. Hulle is, kijk, die BBC is Britanniese staatsuitsaaier, maar hy is maar arbeiderspartij. Ek hoor. In Britannia is maar liberal. Ja. Sky News Australia is bitter rechts. Joeg, hulle is rechts. Hulle is verskrikkelijk rechts. Verstom. Ek het verstom. Ja. Ek het hulle gaan soek om te kyk of hulle werkelijk is, want ek kon nie geloof wat ek hoor nie. Ja, hulle is ver rechts. Ja. En ek is nie mal oor hulle nie. Alhoewel, daar is sekere goed wat jy by hulle gaan hoor, wat jy nie al. So, hulle is amper borderline ultra. Ja, dis nabij aan dit. Conservative. Maar ek sou sê, gooi jou oogie nou en dan. Want jy gaan goeders daar hoor wat CNN nie vir jou gaan vertel nie. En CNN is ook maar liberaal, nee. CNN is links-liberaal, maar hulle het een baie sterk propaganda waarde. Wat die regering ek, van die ja, dag. Ja, wat ek ook nie baie van hou nie. Ja, nee, ek het ook al achtergekom. Ek het een groot probleem daarmee. Hulle probeer te hard om een spesifieke agenda hulle op die tafel te sê. Hulle stoot een lijn, ja. Hulle stoot een lijn, definitief. So ek is glad nie mal oor hulle nie, maar daai wat ek nou alles gesê het, is my persoonlijke sê. So met ander woorde, tussen daai, want oom Hendrie, ek denk oom verteenwoordig een goeie, goeie gemiddelde Afrikaner. Ek hoop so. maar een gelovige. Met ander woorde, so, ja. As ek een gelovige is, dit sal vir my en ek stel belang wees, in nies, dan is dit een goeie plek om te begin, om te sê, ek weet baie mense sê, hulle lees glad nie nies nie. Maar die ding is dan, as jy nie nies lees nie, moet nie WhatsApps aansteer nie. Nee, want dan het jy nie die reg om dit te doen. Correct. En dan moet jy nie op Facebook of daai goed gaan en gaan uitgrawe wat enige Jan Rapp en sy maat sê. En precies dit. Want oom Hendrie, daar is my bekommernis, is dat mense sê hulle lees nie nies nie, maar eindelijk lees hulle Facebook. Ja. En dit is bedrog. Ja, dit is totale bedrog. Meeste van die goed is van so een swak kwaliteit en van so een negatieve invloed, dat, wel, dit hoort nie in een Christenhuis nie. Ja. Dis nie, ek stem saam met oom. Ok, daar was een goeie antwoord. Dankie oom. Ek wil al oom sy antwoorde is goed, maar ek is blij dit het duidelijk deurgekom. Dan, hier is een probleem. Yes. En dis nie wat breek. Oom het nou gesê, elke Jan Rapp in sy maat, maar ek sê, elke Jan Rapp in sy selfoon is nou skielik een journalist. En
ek persoonlik dink ek daar steek baie goed daarin, want goed kan baie vinniger met selfone baie hoër gehalte, want ek wil ou neem foto's en hy maak jy staan nou hierso, jy neem 'n foto hierso, jy skiet 'n video daar en jy sit hom straight op Facebook. En dan praat jy ook nog daarin en jy sê dit het gebeur en daai het gebeur en nie wat ook al. En dan is dit nie waar nie. En dis nou die probleem. Dit is die probleem. Nou, jy sit daarso met 'n ongelooflike probleem van misinformatie. Ja. En die persoon wat dit plaas, bedoel dit nie eers verkeerd nie. Dis wat hy interpreteer het gebeur. Dit is wat hy op baie stadium gesien het. Om dit nou ding verduidelik van hoe ons goed perceef van bias. Confirmation bias. Bevestigings wat is die woord vir bias is? Voorkeur of voorkeur, ja, vooroordeel. Vooroordeel, ja. Jy sit met bevestigingsvooroordeel en dan sit jy met onderbewussynlike vooroordeel. Ja. Elke mens het dit. Elke mens loop daarmee. Ja, ek het dit, jy het dit. Al ons kykers het dit. Dit is ons individuele plig om seker te maak dat in die soeke na waarheid ons daardie twee dinge geskik onderdruk. Ja. Want daai twee goed werk teen ons vind van die waarheid. Ja. Baie sterk. Jy het 'n natuurlike aanklank by 'n sekere posisie. Maar daai posisie mag nie noodwendig korrek wees nie. Jy verstaan? En as jy nou gaan met jou selfoon en jy neem 'n video van 'n ding en jy wat ook al. Ek meen jy sien dit. Daar so is 'n man wat deur 'n ander man gekonfronteer word by 'n parkeer plek vir sê maar mense in rolstoele of so, né? En nou gaan hy en hy hamer daai ou en hy sê vir hom, "Wat maak jy hierso? Jy kan dan stap en so aan en so aan." En iemand anders sien dit en daar word 'n video geskiet. En dan na al die drama, dan die ou wat in die kar was, klim uit met sy wit kierie en sy donkerbril. Ja. Jy weet om wat ook al, jy weet. Ja. Ek noem het nou maar net as 'n crazy voorbeeld. Jy weet, maar dit gebeur en wys dat hierdie voorkeure of hierdie vooroordeel is klaar in ons geprogrammeer. Ja. Jy weet, 'n voorbeeld, byvoorbeeld wat met my gebeur het. Ek het met my voertuig, my Hilux, het ek gaan stop by die Spar daar naby ons. Ek het my twee honde in die kar gehad. Dit was 'n koel somersdag. Koel liggie en wat ook al. Die honde was in die kar, ek wou nie die vensters ooplaat nie, want mense steek hulle hande in by die vensters. Nou, stop ek daar, ek stop in die skaduwee van die gebou, en ek gaan gou vinnig by die pizza plek in, ek bestel 'n pizza. En toe gaan ek gou vinnig na die Spar toe, dit het vir my alles minder as 5 minute gevat, ek moes nog omtrent 10 minute wag vir die pizza om klaar te kom. Toe ek by die bakkie kom. Toe is daar 'n jong man wat my voorkeur, en hy gaan af oordat ek die honde toe het in die kar met die vensters toe. Ek was skaars 5 minute weg. Ek was nog nie 5 minute weg van die kar nie. Ek het my pizza ingeplaas, ek het gaan kou koop en toe kom ek terug. En is 'n koel dag. Daai ou het my aangevat oor die feit dat ek die honde in die kar het en die vensters was nie oop nie. Daar's ander liggate in elk geval in daai ou Hilux wat jy weet, hy het onder andere het hy liggate aan die kante, op die agterste paneel, dis waarvoor hy swart plastic inserts is. Ja. Ek bewonder hom. Hy was bereid om op te staan vir die honde en so, maar sy manier van die aanpak van die ding, skielt my uit. Ja. Hy het nie geweet hoe lank ek al was nie, dis die eerste ding. Hy het glad nie in ag geneem dat dit nie 'n warm dag is nie. Hy het glad nie in ag geneem aan die bakkie, sy hele cab was in die skaduwee van die gebou nie. Ja. Jy weet, dit was net, die sosiale media ding het vir hom gewys, dat wanneer jy op 'n kar afkom waar daar honde toe is en die kar en die vensters is toe, dan moet jy, Nou moet jy vreeslik tekeer gaan. Al die kanone uithaal. Ja, precies. Ja. En ek het basies, het ek omtrent nie gereageer nie, het hom geïgnoreer, en ek na my voertuig toe gegaan. Ja. En ek het in die voertuig geklim en gesit en gewag vir my pizza wat nog moes kom. Okay. Dit was seker 'n ongemaklike situasie. Wel, ek het dit afgeskryf in die sin van dat hy probeer goed doen. Ja. Hy het probeer fantasties goed doen, maar wat sy hele approach was verkeerd. Ja. Hoekom? Omdat hy het nie dit logies beredeneer nie. Maar oom Henry, ek dink daar's nou en dis nou 'n lekker onderwerp om later in oor te gesels, is die gedagte van mense wat goed doen, ja, maar eintlik doen hulle skade. Dis reg. Die vraag wat ek eintlik hierby ook wil uitkom is hier is hierdie ou met sy selfoon. Hy's 'n joernalis en nou
eerst 3 dagen, 2 dagen later lees ons dit in die media. Hoekom is dit so? Hoekom vat dit so lang? Verbrekende nuus. Okay, ek oordryf nou met 2 of 3 dagen, dalk 'n dag. Maar die story het nou uitgekom. Ja. Hoekom vat dit vir joernaliste so lang? Jy sien, daar is die ding. Hierdie ou het dit gedoen. Hy kon my daar gefilm het en het onmiddellik op die internet gaan sit. Ja, okay. En het het gebreek. Maar dit was heeltemal onwaar. Ja. Nou, joernaliste het 'n verdere drill wat hulle moet doen. Hulle het 'n sekere stelsel wat hulle moet navolg. Okay. Ja. So, eerste ding wat jy doen is, jy al die vrae wat uitstaande is, moet jy gaan vra. Ja. Al die opinies wat uitstaande is, moet jy gaan kry. Jy moet 'n ooggetuies vra. Jy moet ooggetuies vra, want jou eie getuies alleen beteken nie noodwendig iets nie. Jy moet feite bevestig, jy moet die tyd, het stuur van alles moet jy uitvind. Ja. Kom ek gee net 'n voorbeeld. Jy het 'n storie gebreek, omkry die oproep, wat doen jy? Hoe? Jy sien, as jy nou bijvoorbeeld, ek gaan jou 'n voorbeeld gee. Nou, ek was, vir baie jare was ek die vroeë verslaggewer van die Argus gewees. Dit is die oggend weer gehad. Ja, ek die 6:00 in die oggend begin. Die Argus was vir baie jare een middagkoerant. So ons het probeer om die deadlines in te haal. Teen 9:00 was ons eerste deadline. Ons het 4 uitgawes op 'n dag gehad op 'n stadium. Ongelooflik. Daai koerant. Verskillende koerante. Ja. Op een dag. Op een dag. Wow. Ons het gehad die Stop Press, die City Light Extra en die Light Final. Okay. en elkeen se bladsy 1, bladsy 3, bladsy 5 en die wat ons genoem het die op-ed bladsye. Ja. Die feature bladsye kon verander word as het nodig sou wees vir dringende nuus, okay? Het alles kon gedoen word. Geweldige stelsel. Maar nou kom ek in by die kantoor 6:00. Nou sit ek daarso. As daar nie 'n onmiddellike job vir my is nie, dan wag ek totdat die nuusredakteur aankom. Dit was 'n bestaande tyd, nee. Ja, maar jees, nou kom hy die nuusredakteur in die gang afgehardloop, maar het is net papiere wat flap. Henry, dit het gebeur, gaan uit so'n toe, dra. Okay, nou, dis is die 4 man wat wacht vir die alarm om af te gaan. Ja, right, so daar gaan ek nou met die fotograaf, ek gryp een fotograaf, en daar gaan ons nou, en dan sal ek motor wat vir ons wacht, en dan skiet ons, dan gaat ons nou na die toneel toe. Nou kom jy by die toneel aan, die eerste ding wat jy doen is nie om te gaan kyk nie. Die eerste ding wat jy gaan doen is, jy gaan praat met mense rondom die toneel. Dit is seker baie moeilik geweest. Jou eerste natuurlike reaksies, jy wil gaan kyk wat het gebeur. Dis korrek. Maar nou moet jy eers praat met mense. Want die mense gaan wegraak. Ja, jy het in elk geval, toe die mense ingebel het, het iets gebeur, het al klaar basis gesê wat gebeur het. Ja. Okay. So nou kom jy daar aan, soek jy vir getuies. Wie het gesien. Getuies, goed skryf jy nie. Jy gebruik nie getuies. Ja. Die tweede ding wat jy doen, is jy kry officiële kommentaar. Wie ook al van die staat Die polisie, die brandweer, die dinges. Jy sal nooit sommer net met 'n brandweerman of 'n polisieman praat nie, jy sal met die offisier praat, die ouwe in beheer van die beheer, want hy het nou al klaar almal se stories ook gehoor. Ja. Later jare was daar PR's vir almal gewees, jy weet so, jy kon nie eers met die brandweerhoof praat nie, jy moes met die PR gaan gesels, jy weet en so aan. En dan het jy die ding saamgetrek, en in die tyd toe daar nog nie selfone was nie, het jy gegaan na een nabije huis, en jy het die 10 rand op jou ouse tafel neergesit, en vir hom sê, kan ek jou telefoon gebruik? En dan het jy een story deurgebel na die nuuskantoor toe. Dat het kan uitkom, want dit moet op die pres kom. Ja, en dan sê Tannie met die telefoon ding op haar oor, op die rekenaar. En sy tik terwijl jy die story vir haar gooi, right, en dan stuur sy het na die nieuwsdesk. En dan het baie gebeur, dat ek teruggekom het in die kantoor, afgegaan het na die drukkerij toe, want die drukkerij was onder in ons gebouw, en jy die vloer gevoel vibreer as die pers, rolpers, hardklop. Zoom. En dan gaan jy af na die rolpers, en kry jy jou koerant, die eerste een wat van die rij afkom, en dan is jou story na daar op die voorblad. Ja, dan is het baie satisfying. Dit is die oggend opgeneem, jy sit op die koerant. Dit is ongelooflike gevoel. Nou die 9:00 deadline was vir die Stop Press, en die Stop Press het op die straat gekom 12:00. Ja. En so het het dan van 12:00, 2:00, 4:00 en 6:00. Dis fenomenaal. En ek denk wat hier belangrik is om te sê, dit is die tyd, en ek denk vandag nog, van gehalte journalistiek. Ek denk die probleem van nou is, daai tyd was die
Was die vertrouwen groter op jullie? Want jullie moesten niet uitbrengen, dat was ja, een cellfoon. Nee, nie? Dat is zo. Die vertrouwen was groter. Die voorkomst van conspiracy theorieën was baie minder. Die media had eigenlijk niet beheer. Ja, die media had niet beheer. En die media is weer eens beheer die lezers, tot een groot mate. Eigenlijk is conspiracy theories in die tijd baie makkelijker geweest. As nou, want nou is dit free for all. Ja, die groot ding is, as jy nou regtig wou, dan kon jy daai tyd 'n storie vertel en het was moeilik vir die gewone mense om dit op te volg. Ja. Nou is het makkeliker om na te vors, maar die ding is, nou is die mense luier om het te doen. Hulle vat die WhatsApp wat hulle gekry het en stuur hom aan. Stuur hom aan, ja. O, iemand het vir my 'n WhatsApp gestuur, dit moet waar wees, kom ek stuur dit aan. Dit klink reg, ja. En dit is kenmerkend actually om te sien hoe die vergemakkeliking van die vloei van inligting mense minder bekommerd gemaak het om eers te check op goed. Ja. En dit is uiters belangrik, jy weet. Nee, dit en, is. En so jou as jy die ding reg wil doen, vat dit meer tyd. So die ou wat die videootjie geskiet het, nou hier in die parkeerterrein en net nou op Facebook gesit het. Of het sommer gelivestream het. Of gelivestream het. Geen moeite nie. Geen moeite nie. En 90% van die tyd, geheel en al, onakkuraat. Buite context. Ja, totaal. En hy weet nie wat aan die gang is. So typisch wat hy sou moes doen, hy sou eers vir die winkel oor kan vrou lang staan hier die kar heen. Ja, precies. Een foto neem, oké, dit is nie cool, hè? Ja. Eerst gevraagd, hoorie, meneer, wil jy nie jou kar oopmaak, ek wil die temperatuur meer binnen ja, dis, dis in, want dit is wat die journaliste doen. Dit is wat jy moet doen. Jy moet kyk, hoe warm is dit in die kar? Ja, en uit alles net eenvoudig voorbij gegaan, ja. En net face value. Onverantwoordelike journalistiek toegepas. Ja, basic face value. Jy weet, ja. En dit is die probleem met die samenleving vandag. Ons allemaal gaan instinct. Op eerste reaksie face value. Ons oordink nie dinge behoorlik nie. Mm-hmm. Ons gee dit nie genoeg breintyd nie. En ek dink die druk, en ek, dit bring my nou by die volgende vraag, by foute maak, maar ek dink die maklikheid van om goed in die publiek te sit, en hoe vinnig het vir soetkoek opgevreed word. Ja. Weet, is het, ek denk, daar is een studie gedoen, ek weet nie of het waar is, ek het nie moeite gedoen om het na te vors nie, maar dat as jy likes en views het, skei dit endorfine af van jou, so dat het een verslavende effect. Hulle sê so, ja. Weet nie of het waar is, nie? Ek kan het nogal tot die mate verstaan, vooral by mense wat eensam is, of wat nie baie geselskap het. Nie. Ja. Jy weet, hulle sien uit na die respons van hulle vriende op Facebook. Ek hou daarvan. Dit is baie speciaal. Jy voel goed. Ja, ek het natuurlijk van 32 jaar se journalistiek, het jy al later begin vrees vir die telefoon wat lei en iemand geef jou feedback op jou. Ja, want baie keer was het negatief. Ja, jy weet. Maar, maar dit is dus eintlik dis hartseer, want jy weet, dit is soveel beter om soos ek en jy nou te sit en gesels oor die tafelkie. Ja. Jy weet. Maar dit is so, daar is eensame mense daar buiten. Ja. Bitter eensam. En daar is mense wat op Facebook is en hulle vertel. Dis hulle enigste interaktie. Dis hulle interaktie. Dis hulle interaktie. Mm-hmm. Nou, ek is nie een ou wat vreeslik baie mense by my kry elke dag of wat ook al nie. Mm. Maar, tenminste, ek het 'n kerk. Ek het gelowiges wat my vriende is en my familie is. Ek het, vir my, ek is redelik actief op Facebook. Hoekom? Want ek post creationism, ek druk die woord, ek gebruik dit as 'n bron vir my getuienis. Dit is 'n platform om Jesus te verkondig. Ja. Dis my groot is 'n nuwe journalist. Ja. Afgetrede Jesus journalist. Dis wat ek probeer doen. Ja. Jy weet, creationism, jy weet, CMI se goed, is vir my verskrikkelijk belangrik, want ek vind dit ook ongelooflik interessant. Ek gaan vir Rian vraag om CMI se webtuiste en Facebook link binnen hieronder te sit. So Rian, maak net een nota, sit dit asseblief hieronder. As jy die video kyk en is nog nie daar nie, sit dit een comment en sê, hey, waar is dit? Nou oké, nou oom Henry dit gesê, want ek dink, daar is belangrijk creationism, ons het al gehad, ook by ons gemeente, jong oukie, baie oulik gepraat. Foute maak, ja. Wat gebeur dat 'n journalist foute maak? En ons praat nou van 'n eerlike fout. Hoe gebeur dit? Kom ons begin by 'n goeie beginsel. Wys my die foutlose persoon en ek wys vir jou Jesus Christus. Dis die enigste een. Dis Jesus Christus. Ja. Stelsels
menselijke stelsels breken. Mensen breken. Jij denkt je het recht gehoord, maar je het verkeerd gehoord. Ja. Jij denkt je het iets gezien, maar je het misschien niet gezien. Nie. Ja. Journalisten is niks anders dan gewone mensen. Hulle gaan fouten maken. Hulle gaan fouten maken. Dit gesê, journalisten is in een positie waar hulle een beetje voorzichtiger moet wees as ander mense. Hulle gaan nie net instormende fout maak. Precies. Jong journalisten maak baie meer fouten as ou journalisten. Ek was baie geseend in my tyd by die AGOS. Bitter min van my fouten is gepubliseer. O, oké. Okay. En geen een van hulle het geleid tot de hofzaak. Dit is mooi. Wil je me een beetje vertel van een fout wat jullie gemaakt hebben en hoe het jullie het recht gesteld? Je weet, ons het een stelsel binnen in die nieuwskantoor, waar jy jou story skryf en dan lees jy het deur en dan stuur jy het naar wat ons noem die nieuwsdesk. Dit is nou die Argus stelsel. Engelse courant Argus. Dis hoe dit gewerk het destijds. Ek weet nie of het vandag so werk nie. Ek het my bekommernisse daaroor. Dan word het naar die nieuwsdesk toe gestuur waar baie senior mense, die nieuwsredakteur en deputy en so aan, moet check. En ek het een nieuwsredakteur gehad met die naam van Diana Powell, legendarische vrou. Sy is ongelukkig tyd gelede al oorlede en sy was nie gered nie, is iets wat vir my baie hartseer is. Maar sy was een fantastische baas. Sy was baie kwaai. Vreselijk internerig. En jy moet altyd, as jy nou werkelijk een fout gaan maak, nee, dan moet jy seker maak, jy maak dit wanneer die Oxford Dictionary nie op haar lesenaar lê nie. O, want jy gaan hom kry. Want jy gaan hom teen die kop kry. maar sy was uitstekend goeie. Sy kon baie kwaad raak en vir jou skel en vir jou jou fout uitwys en wat ook al, en dan sal sy vir jou dit regwys. En sy sal vir jou sê, nou, don't do that again. Ja. Jy weet. En sy sê jou beskerm en verdedig tot die dood toe oor die telefoon. As iemand van buiten af. Ja, die kantoor sal vir jou slat met een stok. Ja, maar achteraf beskerm sy. Ja. Goeie leier. Baie. En dit is hoe ek groot geword het in die courant onder haar. Ja. So die stelsel beskerm die journaliste teen hulle eie swakhede. Tot een groot mate. Dan gaan die story van hulle af naar die subredakteurs. En die subredakteurs doen die verzorging, die taalverzorging, die ontwerp van die blad en hoe die ding moet inpas op die blad en al die goeders, dat is technisch, baie moeilijk. Maar jy kry vele van die subredakteurs wat moet lees en toets en taalreg maak en bepaal, maar wacht so 'n bietjie, ek het 'n vraag hierso. Jy het iets uitgelaat, of hoekom noem jy hom so? Dit is nie Tom Sutcliffe nie, is John Sutcliffe. Okay, hulle tel daai goed op. Goed tel hulle op, jy sien. En enige foute in logika sal hulle optel en vir jou vraag. So met ander woorde, op die ou einde word jy redelijk goed gecover deur hierdie stelsel. So as dit hier alles gegaan het, is daarom nie net een ouse fout nie? Nee, dan is het baie mis. Dit is een spanse fout, ja. En dan, as dit neergeglip het, hoor? Dan het jy nou maar apologie aangeteken, ons sou een stukkie skryf vir die volgende dag se koerant, of vir die volgende uitgawe, en so 'n blokkie wat sê, in gisterse berig, het ons per ongeluk vir Piet Pompies genoem, John Pompies, of ons het gesê, Margriet is 82, sy is enkelijk 62. Klein goedjies eigenlijk. Jy weet, en so aan, sy is baie, die tannie voel baie kwaad, dat, ja. Want jylle impliseer, sy lyk nou ouder wat sy is. Ja, jy weet, of ons sou gesê het, meneer so en so het so gesê, en nie soos wat ons omgerapporteer het nie, of wat ook al. Meneer, is interessant dat ons sê, want ek het al in nieuws toe nie voel, sikker jy kry dit, ja, jy kry regstelling. Wat vir my bemoedigend is. Ja, en dit is, ek meen, dit is mos nou heeltemal aanvaarbaar. Ja. Jy weet, ek meen, as jy iemand verkeerd aangehaal het, en jy kom agter, shucks, jy weet, hy het nie dit gesê nie, jy weet, my notaboek sê nou so, maar jy het dit in jou kop gehad. Ja, maar jy weet, het is hier so, jy het net verkeerd neergeskryf. En nou, en moet jou span, kan jy daar goed optel? Nee, hulle kan nie. Jy was daar nie, hulle nie. En dan gaan jy nou terug na jou nuusredakteur, in groot vrees en bewing. Die Oxford-boek lê daar. Ja, die Oxford-boek. En dan sê jy nou, jy weet, dan moet die regstelling nou geskryf word, en ons het een definitieve patroon gehad van die regstelling skryf. So, daar is foute, maar dit het een stelsel.
om dit te verminder en om dit te herstel. Sy oom dink dat die mediahuise waarvan ons nou gepraat het, met die Marulas, die News 24's, die BBC's, en, dat hulle sulke goed in plek het. Hulle allemaal het dit in plek. Ok, so met ander woorde, ons kan dink, hulle gaan foute maak van tyd tot tyd, maar as hulle achterkom wat hulle fout is, hulle gaan nie probeer om het weg te steek nie, hulle sal, nee, hulle sal uitkom, ja, hulle sal, wanneer het een technische fout is, soos, jy weet, dan sal hulle het reg maak. As het een sieningsfout is, miskien nie, maar dan sal een siening anders as jou nou. Met ander woorde, as hy liberaal is, en hy ondersteun sekere liberale groep, ja. Dan gaan hulle nie noodwendig, jy gaan beleef is verkeerd, maar hulle ja. Gaan het nie regstel hulle gaan het nie regstel, dus ook om jy die ander kant ook moet lees. Correct. Ok, so daar is jou counterbalance. Dis waar jou counterbalance is, jy sien. En dit is baie belangrik, want die mense moet leer, dat jy kry nie inligting verniet nie. Ja. Geen inligting is verniet nie. Alle inligting kos jou iets. Ja. Al is dit, dat het jou kos, dat hulle vir jou kry om hulle manier te sien. Ja. Te sien wat hulle Hulle gaan het maar doen. Dis het gaan wees. Oom Henny, dis my baie bemoedigend wat oom nou sê. Met ander woorde, weer eens, as ek Facebook as my primêre bron van nuus gebruik, is ek in die moeilikheid. Definitief. Want, en ek moet nie sê, ek lees nie nuus nie, maar ek sê heeldag op Facebook nie, want dan jok ek maar vir myself. Maar as ek nuus lees, en ek lees twee nuushuise wat teenoorstel is, gaan ek tussen dit 'n balans kry, en dit gaan vir my 'n sekere platform van een ware story gee. Ja. Kijk, die waarheid uit op die einde van die dag in die woord. Dis vir ons. Dis jou beginpunt. Maar dis ons vertrekpunt. En dan, maar vir die wêreld gebeure, as ons daai doen, het ons net 'n veilige hawe vir ons geskep om te sê, ek gaan nie ingeslurk word deur iemand se agenda nie, ek kan 'n balans kry. Nou, dit bring ons nou by 'n baie moeilike ding. So rukkie terug, en oom het my reg help, ek gaan dit nou weer spris verkeerd sê, dat oom my weer kan reg help, dat die mense dit kan hoor. Op die onderwerp, en dis maar my vyfde tema vir vanavond, is story fabrication. En bedoel, ons het nou the story of Bird Island gehad, wat oom vir my gesê het, was nie story fabrication nie. Ek gaan nou 'n kans gee om te sê, wat het daar gebeur. Mense onthou die boek het uitgekom, een rukkie terug van the story of Bird Island, was 'n baie lelike verhaal, ons gaan nie in die detail ingaan nie, maar het het toe later uitgekom, weet dat dit nie waarheid onwaar, is nie. Ja. En dan het ons, op 'n baie ligter noot Tembisa die wêreldrekord opgestel in Suid-Afrika waar daar 'n tienling gebore is in Tembisa. Ek bedoel, dis wonderlike nuus. En dis waar, nê? En dis nie waar nie. So op die onderwerp van story fabrication, gebeur dit gereeld en wat verwag ons van die mediahuise? Kom ek gee vir oom dat ek nou nie die ding te veel lei nie. Story fabrication, story of Bird Island Tembisa team. Okay. Kyk, het is my opinie. Ja. Okay, want ek het nie nagevors nie. So is my opinie. Maar daar is sekere klokke wat lui. Ja. Wat ek baie goed herken van die verlede. Dit is my opinie dat die journalist, die Bird Island, wat die boek geskryf het van die Bird Island story, dit is so dat sy op 'n stadium my collega was. Okay. Ek het haar destijds goed geken, obviously nie vir my. So, om ken haar karakter. Ja, ek weet wie sy is. Ek gaan nie enigszins verder iets persoonlik oor haar sê nie. Stel het so, ons was collega's, maar ons was nie vriende nie. Ja. Ons was nie in die selfde kringe. Selfde kantoor, ja. Maar nie meer ons nie selfde kringe geloop nie. Sy het hierdie kontak gekry wat in die polisie was, en hy het van hierdie story vertel. So hy het eintlik... Ja, hy het die fabrikasie gedoen. Nie sy nie. Het hom geglo. Haar fout was dat sy nie checks and balances gevolg het nie. Ok, dis nou hoekom een van die vrae wat kom. Ja. Dis my opinie. Met ander woorde, ek bel oom by Cape August en sê, hoorie, ek is 'n polisieman, ek bedoel, klaar is dit 'n geldige bron. Dit is een ou wat uit een gesagsposisie uitkom. Ek sê, ek het hierdie story, maar dis totaal onder die tafel, wat ek nou vir oom sê, gaan die wêreld skud. Dan is dit moeilik. Dan moet jy baie swaarder is op jou checks and balances. Jy moet baie beslis, dat, jy weet, as dit so'n aardskuddende ding is, soos hierdie was, moet jy nog degeliker gaan. Dit is bitter. Jy kan nie van een bron... Ok, so dit was foute gemaak, maar in hierdie geval was dit nie... So story fabrication kan op 'n paar vlakke plaasvind. Maar dit was nie by die journalist nie. Nee. Alhoewel een mens kan sê, dat dit het wel sekerlik die journalist se
Ja, kredietwaardigheid. Ja, maar narrative gevoel. Sy het gehou van die idee. Oké, hy het ingespeel op dit. Ja, hy het ingespeel op dit. En dit glo ek dat sy het. Want destijds al was sy anti-apartheid karakter en sovoorts. Nie dat dit noodwendig sleg is nie. Maar dit speel in daai dit speel in daai konteks in daai, ja. Ek was anti-apartheid. Ek is nou nog anti-apartheid. So, dit kon net so wel oom gewees het. Maar ek sou checks and balances gehad het. Want ek the maxim. Ek het politisch was ek teen daardie mense, maar ek gaan nie sommer glo dat hulle sulke goed sou doen nie. So, oom Henry, hier is die ding, en ons gaan nou daarby verder kom, jammer dat ek om onderbreek is. Voordat ek die WhatsApp aanstuur, moet ek checks and balances in plek hê. Absoluut. Met ander woorde, 'n ding mag waar wees, maar ek kan hom nie aanstuur, voordat ek nie bevestiging het nie. En ons gaan nou praat oor die checks and balances, maar ek dink, dis dalk iets wat ons net, ek sê bang ons mis dit, want ons praat nou makkelijk, maar weet, om een journalist met klippe te gooi, wat hierdie fout gemaakt het, ek is kein heilig as ek goed net aanstuur, sonder om te kyk of dit waar is. Dit is ongelukkig die waarheid, ja. Is stem om saam? Dit is helemaal correct. Je weet, hulle het met die Bird Island ding, ek sal nooit vergeet nie, daar was onderhoude gewees met sogenaamde victims. Ja, wat kinders was, ja, maar nou nie meer kinders is. Ja, ja. Ja. En die mense het nie, hulle stories nie saamgewerk nie. Ek hoor. Dit moes ook een klok gelei. Dit moes een klok gelei. Ja. Daar is al sulke type van goed wat een mens verskriklik versigtig voor moet wees. En jy moet baie seker maak van jou saak. Mens moet echter weet dat wanneer stories te veel dieselfde klink, dan is het ook verdag. Is dan is de samenspering. Ja. Want je kan gaan kijken Matthias, Marcus, Lucas en Johannes. Die vertelling, die oorgetuie is verskil van die kruisige. Die boodskap is dieselfde, ja. Maar hulle belewenis van het hulle was belewenis van het was van verskillende aspekte. En dit is baie belangrik om te onthou. Nee, oom Lee Strobel het ook daarvan geskryf. Ja, is deel van sy fantastisch, nee? Ja, dit was 'n briljante boek geweest. Ja. En Lee Strobel's boek is sekerlik vir my een van die beste maniere om te wys hoe journalistiek eintlik moet werk. Ja, want hy was journalist, ja, natuurlijk. Ja. Case for Christ. Rian, Case for Christ. Sit om asseblief in die link onder. Dis 'n boek wat jy moet lees. Dit is definitief. Of jy help met checks and balances. Ja, dit is verskriklik belangrik, want jy sal sien hoe hy sy vraag aan die verskillende mense wat hy onderhoud mee voer, structureer om seker te maak. Dit was vir my 'n blessing om het te kyk. Dit is absoluut die moeite werd. Oké, oom, nou daai ene is nou, ek dink ons het hom nou mooi gedek. Ja. Wat van die Tembisa team? Wat het daar gebeur? Wel, dit is eintlik snaaks. Dit is eintlik dit is nou belaglik. Dit is 'n grappie. Jy weet, ek meen, een mens wil nou half sê, dit is so hemfisted. Jy weet, dit is so ongelooflik lomp hanteer. Ja. Dat dit blaas my verstand weg, eintlik. Dat die journalist dit kan oorkom. Eintlik in der waarheid, daar is storiefabrikasie vir my die eerste antwoord wat ek krijg. Ja. Om jy verder rede, dit is verskriklik makkelijk om te weet of het waar is of nie. Is die babas daar of nie? Waar is die foto's? Precies, jy weet. En toe op jou einde is dan glad nie so iets nie. Nou oom, dit los ons met die vraag, kan een ou wegkom? Kan een ou rarig wegkom? Kan een ou soos Marula Media of Netwerk 24, kan hulle wegkom met Story Fabrication? Wie wat doen hulle? Hulle fire die journalist en is die einde van die saak. Okay. Of hulle saal hom uit sy posiesie uit en sit hom elders. Oké, dit klink bekend. Ja, politiek. Ja, maar sal hulle jammer sê, oom? Sal hulle sê, oor hierdie story was hier reg nie jammer? Vooral soos daai nou. Ja, ek het my eie opinie oor independent newspapers, het was een independent journalist gewees, wat we doen het. Pretoria News, denk ek. Ja, ek het my eie opinie oor independent se huidige stelsels. Ek stel het so, ek sal nooit onder hierdie omstandighede vir hulle werk nie. Ja. Dis buiten die kwestie. Ek hoor. Hulle moet met dit saamleef as hulle kan, en as hulle kan daarmee saamleef. Ja. Hey, het hulle jammer gesê, oom? Ek dink nie so nie, niks uit daarvan weer gehoor nie. Ja. Ek was mal oor die news toe nie voordat, hulle die woord allegedly. Ja, ja. Hulle het die woord dik aangemaak, want hulle kon het nie bevestig ja, nie. Dus, maar dit is ook een makkelike manier vir die journalist om weg te kom en te sê, maar ek het nie gesê dit is so nie. Ja, ek het nie gesê dit mag ook so wees. Ja, wel, ek het die selle nou net gedoen hier op die lief. Ja, goeie journalistiek. Ek wil nou nie gaan sê dat hy uitgelieg nie, jy weet, want ek kan net
nie nou, ek het dit nie gaan ondersoek nie. Maar okay, daar is ook een woord, en dit is een woord waarop ons moet let, dat journaliste geef ons sleutelwoorde, ja. Om te verklap, dat waar hulle staan, en ek bedoel, ons moet net luister. Dat is weet, as, as hulle sê, dat ons vermoede is so, dan is het vermoede, dan is het die feite nie. Correct. Je weet, en dit is iets wat ek graag by mense wil thuisbring. Jy hoor altyd mense wat sê, ja, maar die agus het so gesê, of die burger het so gesê. Ja. Nee. Nee. Lees correct. Hulle haal mense aan, wat so gesê het. Ja. Oké, okay, en daar is een belangrike ding. Dit is verskrikkelijk. Anders slik die subjectiviteit van het jou in. Jy is nou eindelijk meer geheg aan die story as oor die waarheid. Dit is correct. Ja. As jy die voorblad van die burger sien en die hoofopskrif is dit, een hoofopskrif word nie gestel as een feit nie, het word gestel as een aandagtrekkende uittreksel uit die story. So die hoofopskrif is nie is maar klikbait. En beel, is klikbait, ja. Dit is een bemarkingsding. Die hoofopskrif sê vir jou, hierdie story sê dit. Dit doen ook maar met die preekthema's ook, hoor. Well, there we go. Sê nou mo. Maar die ding is, mense moet regtig waar leer om met analise te lees. Ja. Jy weet, wat is my... Ek is bitter jammer. Comprehension tests. My ja, begripstoetse. Begripstoetse, daar sê my vraag in my pak slagjes. Afrikaans al nie. Begripstoetse, dit het te min gebeur op school. Ja, is. Want ons lees, maar ons begryp nie wat ons lees. Ons lees nie met begrip nie, want ons analyseer nie bereg nie. Mense, asseblief, lees een ding met diepte. En analyseer. Kyk wat reg waar gesê word. Nee, oom Henry, ek dink oom is reg wat daai betref. En ek dink net deur dit te doen. Ek bedoel, as jy net klaar, en dit bring ons op by die checks and balances, want ek wil nog nie, oom moet die laaste vraag antwoord nie, maar wat is typies die checks and balances waarna oom verwys, as dit nou kom by journalistiek? So die story is hier, en ons wil hom nou uitkry daar buite, breestroke, wat is die checks and balances? Wie, dit is eintlik relatief eenvoudig. Vier bronne, drie bronne, nooit minder as dit nie. Oké, okay, vier ideaal, drie, niks minder as niks dit minder nie. Nie. Oké, okay, wat tel as bronne, jammer oom? Mense wat hulle voorgee as getuies of as kenners. Moet nie een ou vat en hardloop met hom nie. Kry twee of drie ander, wat hulle sy van die sak of hulle siening omtrent te ding. Kan uitsit. Dan gaan jy automatisch, net soos hierso, die vier evangelies. Ja. Het die Here nie goed gesorg dat daar vier evangelies is, wat die kruis van vier rigtings, die story van Jesus van vier rigtings vertel. Precies. Dit is die eenvoudigste. Jesus het ook gesê, moet nie reageer op, as daar nie meer as, ach minder as, drie getuies is. Exactly. Jy sien, en dit is waaroor het gaan, daar gaan die waarheid kom terug na hierdie fantastische boek. Want ons as journaliste het van jongs af geleer dat as jy uitgaan na een story, as jy uitkom op een toneel, praat met drie, vier mense. Oké, en hoe? Want jy kan toch nou nie met die ma en die pa en die kind praat nie? Nee. Jy moet praat met Piet, Jan, daar moet een sekere mate van onafhankelijkheid tussen hulle wees. Ja, absoluut. Dit is baie belangrik. Jy weet, ek meen dit help nie, ek praat met vier ouens uit die ANC nie. Ja. Jy verstaan wat ek bedoel? Ek verstaan. As jy oor een sekere politieke saak gaan verslaggewing doen, dan praat jy met die VF+, jy praat met die DA, jy praat met die ANC en jy praat met die EFF. Nee, daar moet ek net een stelling maak. Ons is nie vir of teen enige politieke partij. Definitief nie. Dit is net ter illustratie. Wel, ek moet dit, daar is soos een caveat. Okay. Ek is teen politieke partijen oor die algemeen as een prinsiep. Okay. So, dit is, ek hou nie van die invalen nie, maar hulle is een nodige pijn. maar dit is... Okay, so dit is belangrijk, drie of vier bronne, wat relatief losstaande of onafhankelijk van mekaar is. Correct. Is dan nog, oom? Wat wetenskap betref. Okay. En nou cyberwetenskap. Nou raak ons aan die COVID-story. Ja, want dit is waar ons nou is. Ja. Daar is honderde geverifieerde wetenskaplike verhandelings en artikels oor alles wat betrekking het COVID. Alreeds geskryf sedert en die mRNA
vaccine. Mm-hmm. Van vroeg hierdie eeuw. Ja. En dus alles oop en beskikbaar. Jy moet het net gaan vind. Waar begin men soek vir dit? Want die probleem is... Kyk na jou wetenskapelike tydskrifte, jou officiële tydskrifte. Soos die Lancet in Brittanje is vir my baie... Die? Lancet. Is Lancet. Die L-A-N-C-E-T. Dit is die wetenskapelike en medische wetenskapelike journaal van okay. Brittanje. Die een van die bestes. Okay, so dis een wat ja, die mens kan volg. Daar die artikels word geskryf, nie dat hulle nie ook foute maak nie, of nie dat hulle ja, want ook nie kijk, foute wetenskap het wetenskap groei, want dis ja. Nie het wetenskap verander, en jy sê, ons leer meer, meer van dit aan. Precies. Mm-hmm. Daar is, jy weet, ek sê altyd, mense het altyd gesê, en ek het dieselfde ding gedoen, hoekom moet ek nou worry om biologie te neem op school? Ek gaan nooit biologie gebruik in my toekomst as ek... Had jy dit gesê? Ja. Wel, ek het die biologie geswat, maar net ter voorbeeld. Ja, jy ja. Weet, ek het bijvoorbeeld dieselfde gevoel oor boekhou. Ek het gesê, hoekom moet ek boekhou gaan leer? Ek gaan het nooit... Wens ek het dit geleer. Dit is nog nie gewet van belasting, ja, dit is een probleem. Ja. En jy weet, as jy biologie op school geleer het en jy het jou aandag aangegee, dan is daar sekere basisse dinge, beginsel dinge, ja. Wat jy geleer het, van genetica. Ja. En jy het geleer wat is die sel. Jy het die basisse goed van die... Hulle het sê dat nie baie meer ontdek van die sel, ja. Maar die basisse goed is nog steeds daar. Dat is nog steeds geldig, ja. Ook is jou wetenskap is een baie belangrike... Nou, jy kan teruggaan in die studievelde. Jy kan teruggaan in die gepubliceerde wetenskap. Ja. Nie tydskrifartikels nie. Ja. Ordentlike goed. Ja, en nou weer eens terug na Facebook toe. Facebook is nie een wetenskapelike bron nie. Bron nie, exactly. Weet, precies. So, weet moet nie, ek is daar baie achterdochtig oor enig iets wat op Facebook is. Ja. Dis is sociale media, nie wetenskapmedia nie. Ja, precies. Ja. En jy moet weet, wie is jou bron? Ja. Waar kom hy vandaan? Wat is sy track record? Ja. Hoe lyk sy achtergrond? Wat is sy track record? O, ek geloof, want hy sê precies wat ek al lang al dink. Ja, my vermoede word bevestig. Klang, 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 ja. Klang, klang, daar lei die klok, jy weet. Ja. Nee, waar kom my man vandaan? Ken jy hom? Hoeveel goed van hom voorheen het jy al gelees al? Wat weet jy van hom? Ja. Jy weet. Waar het hy geswat? Waar het hy sy kwalifikasie gekry? Nou, oom Hendy, ek gaan oom nou hier onderbreek, want ek wil ons moet hierdie verder vat by die laaste punt, waar jy jou pen en papier moet reg hee. Die tweede laaste area waar ek net vinnig wil gepraat is, en dit is sensorskap, want ek dink dis iets wat ons allemaal baie erg benauwd het, want ons onthou in die, ek bedoel, ek kan onthou, jy weet, ICDC was verban uit Suid-Afrika uit, en Pink Floyd was verban uit Suid-Afrika uit, en eers toe apartheid verby is, toe hoor ons hoe was ons media gesensor. Mm. So ek wil sensorskap doen eerste oor ons media. Selfsensorskap en kom ons sê externe sensorskap. Ouens soos Marula Media en News 24 en BBC, ek vat maar net in Sky News, is dit ouens wat extern gesensor word of selfs selfsensorskap? En wat moet ons verstaan daarvan? Ek praat nou net oor die mediahuise. Ok, mediahuise. Op hierdie stadium van die geveg is daar bykans geen sensorskap op mediahuise nie. Externe? Extern en intern. Well, ok, ja. So hulle is redelijk open om te sê wat hulle wil. Hulle is open om te sê wat hulle wil. Die feit dat hulle sê wat hulle wil, mag dalk nie vir jou pas nie. Want wat hulle sê wat hulle nie wil, is nie van hulle dat jy saamstem daarmee. Ja, ja, ja. Weer eens kom ons terug na die beleidsrichting van die nieuwskantoor. As hy liberaal is, gaan hy liberale agenda. Correct. Excuse toch. Die groot ding is, wat ons moet besef, is daar is geen sensorskap op die wetsboeke nou nie. Hierdie regering sensor nie publikasies nie. Ja. Het is onmoontlik vir hulle. As dit so was, hoekom... Hulle kan nie eens al die geld beheer nie, precies. Moet hulle die media beheer. Precies. Nou as daar sensorskap van die media was, hoekom kon die media met soveel kwetsende, skadelike goed teen Jacob Zuma uitgekom het, bijvoorbeeld? Specifiek teen hom. Ja. Want hy het baie gesag gehad om mense rond te skuif. En hy kon correct. Die media... Hy kon die media glad nie onderkry nie. Hy is geblaas deur die media. Ja. Ons weet die situasie wat onlangs gebeur het in Gauteng en KwaZulu-Natal.
Ja, daar plundertochte en goed, ja. Ons weet nou al, as gevolg van die media, baie dankie, weet ons nou al reeds in baie groot detail wat daar gebeur het. Ja. Dat is geen sensorskip nie. Hoekom praat ons daarvan? Ja. Externe sensorskap bestaan nie. Ja. In hierdie tyd, in hierdie land nie. Daar is nie een vermoed dat nie. Oom Henry, jammer. Kan het nie wees dat die regering die mediahuise betaal om seker goed te sê nie, te sê nie? Daar kom jy nou by 'n interessante vraag. Ja. Want daar is mediahuis, daar is 'n mediahuis of twee wat wel saam met die regering stem. Ja, wat is New Age? De nieuwe, ja, maar hy is de kon. O ja, Gupta's is daar samen met hom weg. Maar dit, ek bedoel, dit is een illustratie. Dit is een illustratie daarvan. Maar, dit was baie duidelik gesê. Ja, van hulle was saam by etes gewees, hulle het saam beweeg. Dis reg, en die staatsdepartemente het hulle publikasies deur hulle laat doen en al daai. Ja, so dit was nie geheim nie. En ons weet nou tans dat Independent onder eienaarskap is van 'n man wat net so close was met Zuma. Okay. En dis publieke informatie, dis openbaar, dis openbaar. Jy weet nie lei wees. Precies, ja. Ja. So jy weet waar hulle vandaan kom, jy weet hoekom hulle daar is in Swan. Mm. Maar ek gaan my nie laat vertel dat die dat Media 24 of Vrye Weekblad of daai ouens enigszins sal val vir sulke toertjies nie. Want as hulle uitgevang word, is hulle kredietwaardigheid. Hulle is weg. Want ons betaal hulle rekening, hier om hulle te ondersteun. Precies, maar nie net dit nie. Dit is nie in hulle DNA om het te doen nie. Ja, een journalist wil nie dit doen. Jy doen dit nie, ja. Ja, ja. Jy sien, so die ding is, daar is baie ooglopende redes. Hoekom daar nie externe sensorskap in die media is nie? Ja, ek hoor. Nou kom ons kyk na interne sensorskap. Selfsensorskap. Selfsensorskap, ja. Daar is een mate daarvan. Enige mediahuis sal een mate daarvan hê. Okay. Ons het sekere goed gehad in die ou dae, in my tyd, het ons nie lang stories geskryf oor selfmoord byvoorbeeld nie. Het was 'n beleid. Okay. As iemand selfmoord gepleeg het, was die storietjie so lang gewees, en jy het net gesê, so en so is dood, nadat hy van 'n gebouwsdak afgeval het, die polisie vermoed geen misdaad nie. O, okay, joh, dis so tussen die lyne gesê. Dis al wat ons sou skryf oor. So wat het met hom gebeur? Wel, hy het van die dak afgeval. Hy het sy voet gegly. Ek verstaan wat hom sê. Okay, so jy het 'n beleid gehad, en die beleid, die mediahuise beleid, sal uitloop op selfsensorskap. Dis reg. En dan sal jy vind, byvoorbeeld, as daar 'n hofsaak is met baie eksplisiete detail rondom 'n persoonlike verhouding van mense, sal ons het selfsensor. Ons sal het terughou. En jou liberale of konservatiewe agenda kan ook inspeel daar. Correct. Maar het sal nooit maak dat jy die waarheid buig nie. Heeltemal. Die groot ding is dat, wel, daar weer eens is het relatief tot wat praat jy as die waarheid. En nou, daar het ek iets te sê. Dis baie belangrik. In hierdie tyd van postmodernisme. Maar wanneer jy 'n sekere lewenssiening het, en jy vorm jou beleid volgens daai lewenssiening, is daar mense wat nie meer gaan saamstem nie, en jy gaan met ander goed nie saamstem nie. Maar daar is sekere goed wat jy gaan uit jou koerant uithou, want jy stem nie daarmee saam. Dit is heeltemal vry. Ja. Dit is, een mens kan dit nie sien as selfsensorskap nie, dit is die bevestiging van jou eie siening. Ja. After all. En het is een onafhankelijke bezigheid. Ja, is gerechtig daarop. Ja. Dat is die punt. En dus so kom je twee kanten aan het lees. Of het recht of verkeerd is, daarover praat ik hier nou niet. Maar elke mediahuis het die recht tot sy eie beleid. Net soos wat ek reg het en ome reg het, en ons gaan verskil op party areas. Korrek. Ja, absoluut. En dit maak nie die een verkeerd of die een reg nie. Presies, ja. Okay. Nee, oom, okay, dis sensorskap op mediahuise. Ja. Nou, die ander ding wat eintlik die groot probleem is, dit lyk asof Facebook en Twitter en YouTube en selfs Google nie eksterne sensorskap het nie, maar ernstige interne sensorskap toepas. Hulle, is dit so? Hulle doen dit, vooral die Facebook groepering is baie, baie beslis. Hoekom? Hulle doen dit, hulle het 'n sekere lewensbeskouing wat hulle volg, hulle het 'n sekere lewensbeskouing wat hulle wil ondersteun, en dit gebeur tamelijk sterk, en jy sien dit by CNN,
Jy sien dit by CBS News, jy sien dit in Amerika oor die algemeen by groot nuusorganisaties. Ja, ja. Wat die regs is van praat as mainstream media. Daar is 'n definitiewe lyn waar daai ons loop. Facebook dink en weet hulle is baie magtig. Hulle het die sterkte om dit te doen. Facebook gaan van die stand af. Ek weet dat, dat die eienaar van Facebook het op 'n stadium gesê dat ons is 'n privaat organisasie. Mark Zuckerberg, ja. Ja, en as sulks het ons ook, dis hulle as 'n media, sy het sy eie beleidsregting. Ja. However, dit is nie korrek nie, omdat hulle is nie 'n nuusorganisasie nie. Hulle is 'n sosiale media. Sosiale media. Met ander woorde, wat ek sê, is myne. Ja. Ja, met ander woorde, dis nie hulle se nie, dis myne. Dis myne. Hulle moet dit nie inpak. Hulle is net 'n platform. Hulle is nie 'n inligtingbron nie. Jy sien. So met ander woorde, hulle oorryk hulle self. In die sin dat hulle voeter met goed wat nie hulle saak is nie. Ja. En dit is waar ons 'n probleem met hulle optel. Okay, wat is die Twitter negatieve? Twitter is een baie, baie uitstekende voorbeeld daarvan. Wie wat is my? Ek, net een vinnige een. Ja. Ek is nie Donald Trump fan nie. Glad nie. Maar hulle gooi hom af, maar die Taliban kan Twitter soveel as wat hulle wil. Dis inconsequent. Ja, totaal. Ek meen, as jy die een toelaat, ek het met oom gesels, en oom Henry is eindelijk een voorstander dat daar geen censorskap whatsoever moet wees nie. Ja. Hoekom so? Want die vry vloei van inligting maak dit baie meer moontlik vir die mens wat probeer om die waarheid te bepaal. Om die regte inligting te kry. Ek hoor. Terselfdertyd stel dit jou in staat om te sien hoe 'n ander persoon voel. En wat hy glo en wat hy sien. En dan kan jy evalueer. Ja. Dit is my opinie. Ek glo baie vast daarin. Geen vorm van sensorskap, hoegenaam nie. Selfs hierdie vreselike geding, storie van haatspraak. Man, wie, as meneer Malema vir my wil wat sy name noem, as 'n wit mens? Sticks and stones, bro. En eintlik, die haatspraak sorteer homself ook uit, want as iemand haatspraak doen, groepeer hulle saam, maar ek bedoel, mense weer is hier reg nie. Correct. En nou weet jy waar daai ou staan. Precies, en jy weet hoe jy moet reageer teenoor hom. Ja. Jy weet, as 'n man sê dat hy sal enige kans gebruik om jou van agter oor die kop te slaan, dan weet jy mos, nou bly weg van hom af. Jy draai nie jou rug op hom. Ja, so dit help jou. Ja. Ja. Jy weet, dit is 'n stupid, maar belangrike voorbeeld. Nee, oom Henry, daai toe my, ek het gedog sensorskap is goed, want jy kan baie negatiewe goed uitsny, maar ek verstaan wat oom sê, dat sensorskap is negatief, want eintlik wat jy doen is, jy stuur informatie ondergrond, en dan skielik het jy 'n monster wat jy nie weet hoe hy lyk. Precies, en jy weet nie waar sy kop is nie. Ja. Jy weet, 'n voorbeeld, die in die VSA, terug in die vroeg 20s, die drankverbod. Prohibition. Maar dit is baie jare terug, ja, nee? Ja, prohibition. Ja. Hulle het gedink, hulle gaan nou alcohol stop in Amerika. Ja. What a joke. Dit was eintlik die rede vir die ontstaan van die maffia. Ja. En vandag sit ons met die maffia. Ja. Vandag sit ons met die maffia reg rondom die wêreld. Nie net die Italiaanse maffia, nie, is Russiese maffia, die Japaneese maffia, die Chinese, ja. Dit is gek. Ja. Maar die hele ding het ontplof. Hoekom? Want daai ouens het geleer, daai ouens was die voorlopers van die smokkelaars van vandag. Hulle het geleer die routes, hoe om dit oop te maak, hoe om dit te ontwikkel. Ja, inligting te kry. Ja, en hoe om mense om te koop. Ja. En die hele storie. Jy weet, dit is onnoosel om dit te doen. Ja. Pornografie is 'n voorbeeld vir my. Nee, ek meen, as 'n klein seentjie, nee, ek was seker 12 of 13, het ek 'n vriend gehad, wat sy pa gewerk het in die lugmag, nee, en hulle was gekonnekteer met 'n internasionale lugmaatskappy, wat vliegtuie onderhou het en so aan. En hy het 'n vriend gehad by daai maatskappy, en daai vriend kon enige pornografiese materiaal enige tyd kry.
vanweer die connectie met die vlugte wat oor... Want dit was onwettig in Suid-Afrika. Dis reg. En die goed het vrylik gevloei. Vrylik gevloei. Verskriklike goed. En ons het eintlik dit nou ook gesien met sigarette en drank. Dis reg. Hoe dit eintlik net ja, precies. Die onwettige aktiwiteit net geblom het. Blom het. En wat dan gebeur is dat jy weet nie waar hy vandaan kom nie, jy weet nie waar hy nou gaan nie, jy weet nie waar om hom te vind nie, en jy kan hom nie doodtrap nie. Ok, so oom, ek is tevrede met die antwoord. Sensorskap doen meer kwaad as wat het goed doen. Al probeer jy dit goed doen, dit doen meer kwaad, dit moet ek nie doen nie. Ok, dis nie iets waar ons beheer ek nie, dis maar nie ter sprake. Ok, hier is die groot ding, en dis die laaste vraag wat ek nou eindelijk wil vraag is, weet ons... Ons het nou lekker gepraat oor journalistiek, ons is nie journaliste nie, die kykers is nie journaliste nie. Hoe bewapen ek myself? Ons het nou gepraat lekker oor checks and balances, maar nou, ek kry hierdie WhatsApp. Ek sien nou hierdie ding wat aangestuur is, en nou moet ek myself bewapen. So, ek sou sê die eerste ding is, moet nie aanstuur, voordat jy nie dit gedoen het nie. Wat is dit? Wel, daar is, kom ons weer terug na die ding, wat is sy oorsprong? Ek soek oorsprong. Ja, oorsprong. Jy soek nie net die vorige ou wat vir jou aangestuur het nie, jy soek sy oorsprong. Jy soek die naam en die details van hierdie ou video. Wie het dit geskryf? Wie word aangehaal? Ja. As daar niemand aangehaal word, nie, dan gooi hom onmiddellik weg. Ok, so is daar nie name by, is om net een klomp informatie. As niemand verantwoordelikheid vat daarvoor nie, delete. Ok. Gaan kyk wie die persoon is, kry sy CV, gaan soek hom op die internet is een interessante ding. Ja. Jy moet Jy kan nie wegkryp daar nie. Ja, maar jy moet moeite doen. Jy moet jou soek instructies moet jy correct skryf. Jy moet jou aanhalingstekens gebruik waar het nodig is, ensovoorts en so meer. Daar is een hele artikel op die internet oor hoe om op die internet soektochte te doen. So, how to do a Google search. Ja, precies. Ja. En daar is tricks aan wat vir jou ongelooflijk waarom moet jy dit gaan nasoek. Google, how to do a Google search. Ja, weet, gaan doen het. En gaan leer jouself. Daar is ongelooflike goed wat dan sal uitkom. Soos wat ek gesê het vir jou van die twee dokters, wat sogenaamde dokters is. Ja. Ja, soos wat oom vroeger verwijs het. Ja, die ou is een dokter van Oxford. Ja, maar hy is van Oxford in Virginia, wat ook al die staat is waar die dorpie is. Universiteit hy is van universiteit Oxford nie, jy weet, maar hy noem Oxford, want dit klink imposant en dan aanvaar mense sommer nie. En dit moet vir jou klok laai, hierdie ouwe doelbewus goed gesê om jou te mislei. Precies, ja. En nou moet jy al klaar weet. Hier is een prachtige voorbeeld. Ek is op een sekere groep op Facebook wat baie interessant is. Het gaan oor genetica en het word geran deur christene. Ja. Okay. Maar daar is hierdie een, wel, daar is een hele paar baie politisch georiënteerde mense, Amerikaners, op hierdie groep. En jy kan vooral sien dat dit is die meer rechtsneigendes wat ook neig na die anti-COVID vaccine type van ding. Het is hulle reg, ek het nie een probleem daarmee nie, maar hulle moet net vir my jok nie. Ja, okay. Bly by die waarheid. Bly by die waarheid. Nou sê die ou vir my, ja, maar hierdie ou, hy is a frontline doctor, en hy het gesê, jy moet net vitamines gebruik, en wat is hierdie ander goed wat hulle op dier ook gebruik? Ivermectin, en so aan, jy moet net dit gebruik, en jy sal fine wees, jy moet net nie siek word nie, en so aan. En hy noem vir my hierdie frontline dokter sy naam. En om doen wat die journalist doen. Jy gaan soek hom op. Ek gaan soek hom op. Wat vind ek? Hy is glad nie een frontline dokter. Nee, oké, een frontline dokter is een dokter wat met COVID mense Ja, hy is daar in die hospitaal. Ja, hy is in die noodeenheid. So hierdie ou die aanname gemaakt, hierdie ou is een frontline dokter. Nee, die ou het gesê, hy is een frontline dokter. O, hy het self gesê, oké. En hy het baie te sê oor die vaccine en oor al die goeders. Wat vind ek uit? Hy is een patoloog. Maar nie wat is een patoloog nie. Velkunde. O, dermatologie. Ja, sy skill is om patologie toe te pas op velsamples om vir jou te sê of jy kankerkie het of jy dit of daai. Een voeddokter om te vraag oor jou oore wat fout is. Ja, hy is nie nabij aan die skillset wat jy daar het nie. Ek verstaan het. Maar hy het sulke groot woorde om te sê. Maar ek het daai huis wat ek gaan doen, ek het uitgevind wat hy is, hy het sy eie patologie praktyk. Hy is in California, denk ek. Ek kan nou nie alles onthou nie. Maar die vraag is as jy een bykie soek. Ja, maar jy moet net een bykie gaan soek.
En dan moet je ook niet jou kop gebruik om te sê, luister, oké, hier is een patoloog in dermatologie. Mm. Dis is sy area nie. Ja, weet, precies. Hy nie, weet, hoe is sy area nou belangriker as hy, en hy is een frontline dokter. Een frontline dokter van wat? Precies. Ja, sorry hoor. So jy moet jouself dit afvraag. Ja. Je weet, daar is hierdie organisatie, is een politieke organisatie wat hulle self Frontline Doctors of America noem. Mm-hmm. En die politieke organisatie se lede is nie een op die frontline van die COVID. Ja, en oom, ons het, dis nog een ding in ons gemeente, broer, ons het 4 dokters wat werk by Tygerberg Hospitaal. Mm. Een by pediatrie, en die ander een is een internis. Dis frontline dokter. Dis frontline. Vlaan. Hulle werk met die, ja. En ek luister na hulle as hulle praat. Ja, absoluut. Want hulle, weet, hulle is moeg. Dis in hulle gesigte. Ja. Hulle sit die heel dag aan mee. Mm. Ek het soveel respect en sympathie vir die mense. Dis ja. Ongelooflik. Nee, dit is. Nou, oom, dis my story vir vanaand. Ja. Dis een redelike vet story. Ja. Ek dink wat ons net eerstens moet sê, is oor die, weet, moet nie alles glo wat vir jou aangestel word nie. Doen jou navorsing. Doen jou navorsing. Weet, soek die mense op, soek die bronne. Oom, is daar nog iets wat oom wil bijvoeg? Man, wie... Ek wil net eenvoudig alles weer terugbring na die skrifte. Mm. As jy een werklike gelovige is, dan vertel die skrif vir jou hoe om te leef. Ja. Hy vertel vir jou dat jy in vrede en vreugde en blydskap moet leef. Jy moet jou lewe leef vir Christus. Ja. Alle ander sake raak by sake. Is by sake. Jy het nie gevechte om te vecht. Jy moet die waarheid in alle tye spreek. Jy moet weet wat die waarheid is. Ja. Om die waarheid te ken, begin jy hierso. Dit is. En as jy hier begin, en op jou knieën gaan, en daar werk, dan gaan jy sukkel om verkeerd te gaan. Absoluut, jy gaan by die waarheid bly. Dit is korrek. Jy moet net nie op een syspoor beland. Nee. Dit is korrek. En dan is daar ander punt wat ek baie sterk wil maak. Mense, daar was op Facebook een dingetje wat rondgegaan het, kom elke nou en dan op, dan sien jy een wiskundige sommetje op die grond geskryf. Mm. En dan, as jy hierdie kant staan, lyk het na 6, en as jy die kant staan, lyk het na 9. Ja, ek het het al gesien. En dan sê hulle, wie se waarheid is waar? Die, nou is. Maar jy sien, dit is die verkeerde vraag om te vraag. Die regte vraag om te vraag is, wat was die doel van die persoon wat het daar geskryf? Baie goed, dit geef hier, en dis die vraag wat gevraagd word. Dis die objective reality. Nie van wat ek sien nie, maar van wat was die bedoeling hiervan. Dis correct. Met andere woorde, jou Henry, context, jou objective reality. Ja. Niks anders is waarheid nie, alles anders is opinie. So as daar een ding is wat ek achterdochtig moet oorwees, is dit die stel waarheid wat ek dink ek het. Precies. Want jy moet vir jouself vraag, is dit objective of is dit opinie? Mm-mm. Ek glo dis die waarheid of ek weet dis die waarheid. Mm-mm. En dit moet jy met jouself in die spieel gaan uitmaak. Ja. Oom, ek dink daar is een baie mooi slot hier so, om te sê, daar is op die einde van die dag net een waarheid. Net een waarheid. Nou, hier sit oom met een gedachte en ek het een gedachte en is verskil radikaal. Mm. Ons kan mekaar respecteer, ons kan met mekaar in liefde saamleef. Mm. Op die einde van die dag is daar net een waarheid. Waarheid, correct. En ons moet maar nederig wees. Weet, voordat ons na die oorlogveld toe gaan met my eie siening om ander oom het nou daar nou gewys, oom, ek wil net 2 Korintiërs, ag 1 Korintiërs 2 vers 2 lees en ek dink, hier is vir my die kern van die saak. Dit is een baie goeie, nee. Ek het my voorgeneem om met julle oor niks anders te praat as oor Jesus die Christus en wel om sy gekruisigde nie. Amen. Oom Henry, ons saak is nie om vaccinating of nie vaccinating of enig iets anders nie. Ons wil mense by Jesus uitkry nie. Dit is die belangrikste. En as jy op die pad loop, moet jy weet dat jy die waarheid moet gee. Absoluut. Oom Henry, ek kan nie meer beklemtoon as daai nie. Ek kan nie as gelovige onverskillig wees en net goed aanstuur en sê, oom, ek het nie geweet nie. As jy nie weet nie, moet dit nie aanstuur nie. Oom, is dit 'n veilige... Heeltemal. As ek nie weet nie, as ek nie kan sê, hierdie is nie die waarheid nie, dan moet ek dit nie aanstuur nie. Hoe kan ek die evangelie, wat die waarheid is, en... dalk alleen, dalk die waarheid aanstuur, en dit kan ons nie werk nie. Nee. Jy weet, ek het die afgelope tyd, van toe hierdie hele potel gebars het, in 2020, januari,
het ek begin om journalistiek te doen oor die hele storie. Ek kan dink, maar ek het dit nie gedoen vir publikasie nie, ek het dit vir myself gedoen. Selfstudie. Ja, en het was baie belangrik vir my. Ek wou weet wat aangaan. Aan die begin het ek baie vrese gehad, baie dinge getwyfel, baie gedink. En ek het huiswerk gedoen. Mm. Ek het CMI se goed baie fyn bestudeer. Ek dis die link wat ons nou ingesit het. Ek het contact gemaakt met van die mense. Mm. Ek het ingegaan op 'n groep wat deur een CMI wetenskaplike gestig was, Biblical Genetics. Mm-hmm. Dit was een eye-opener vir my gewees, want die mense het toegang tot die struktuur van die virus. Hulle het self alreeds die genetica van die virus ontleed. Daar is ongelooflik baie inligting beskikbaar. Daar is baie mense wat nie saamstem oor goed nie, maar hulle stem nie saam nie grootliks oor wan inligting. En ek het regtig waar gaan huiswerk doen en ek het op die, wat ons genoem het destijds, balance of probabilities. Dit is een baie belangrike aspek van die ding. Wat jy gaan kyk na wat is die waarheid volgens die balans van moontlikhede. Daarom kon ek reg van die begin af sê dat 5G veroorsaak nie die virus nie. Die waarskynlikheid daarvan is omtrent 0. Wel, dis heeltemal 0. Dis 0 minus. Ja. Want radiogolwe kan nie lewende entiteite veroorsaak nie. Ja, kan nie virusse maak nie. Precies. Net God kan. Ja. Ja, dis ja. Absoluut, hè? Ja. Nou, wat nou bijvoorbeeld van die mense wat gesê, die virus is geskep in 'n laboratorium? Weer eens, die balance of probabilities sê vir jou dat die, om die hele ding van iets af te begin, kan nie dit is nie moontlik nie. Jy kan het kweek, maar jy kon daarmee voeter. Ja. En daar is 'n kans dat dit gebeur het. Daar is 'n kans dat dit gebeur het. Term wat onlangs rondgegooi was dat hulle het gain of function gedoen op die virus. Is verkeerd. Dit is nie gain of function, nie, is change of function. Okay. Gain of function is evolutionair van aard. Okay. Ek sal nooit toegee aan evolutie nie. Die virus kan nie meer doen as wat hy gedoen het nie. Hy doen net iets anders. Hy infect nie mense eerder as wat ook al anders. Balance of probabilities is het moontlik. Maar jy moet die virus vat en hom gebruik as jou werk. Jy moet die virus hê as basis. Die mens kan dit nie skep nie. Dis reg. Nee, absoluut. So dit bring my na die einde van ons gesprek, want balance of probabilities op jou einde kan jy net bepaal as jy deeglik huiswerk doen. Ja. Jy moet nie lui wees nie. Nee. Jy moet nie net druk sien nie. Dit is harde werk. Ja. En meeste mense het nie tyd daarvoor nie. Ek is gelukkig. Ja. Is afgetrek, is my eie baas. So, as jy vraag het, stuur vir my die vraag, ek sal vir Hendrie aanstuur, hy het tyd, dan sal ek het vir jou die antwoorde terugstuur. Wees net gaaf. Ja, ek moet nie lelik wees. Stuur 'n paar koeksisters, saam is cool. Ek weet nie van oomie, maar ek is so lus vir koffie. Dit sal baie lekker wees. So, ek dink ons gaan nou 'n koffiebreek vat hierso, en dan gaan ons nou klaar maak. Ja. En, dankie dat jy ingeskakel het. Kom ons bid saam. Beste wense. Here, baie dankie. Dankie dat ek saam met oom Hendrie net lekker kon gesels. En Here, hierdie was vir my sommer lekker om net met oom Hendrie te kan gesels. Te weet, hy is die kind en die waarheid is belangrik. En Here, die waarheid is vir ons belangrik. Want ons weet, dis die waarheid oor die Here Jesus wat ons vry maak. En dan kan ons nie met die leen onsself ophou nie. Here, kom seën vir ons. As gemeentelede, as die kinders, Here, dat ons altyd sal vashou in die waarheid. Maar Here, dat ons die waarheid op so'n manier sal praat, dat mense by Jesus sal uitkom. Dankie daarvoor. Ons bid dit in Jesus naam. Amen. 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 Die Here seën. Mooie aand. Beste. Goeienaand, dames en Here. Dit was vir my 'n groot plesier gewees om hierdie video saam met Dominee Johan Delport te doen. Dit handel oor 'n saak wat vir ons baie belangrik is. Vooral rakende die effek wat dinge het op gelowiges en hoe dit ons getuienis aanraak. Maar daar is 'n saak wat nog belangriker is vir ons as dit. En dit is om vir julle te vertel wat die evangelie van die Here Jesus Christus werklik beteken. Die evangelie van die Here Jesus Christus is daar om vir ons te wys
dat terwijl ons allemaal sondaars is, en terwijl ons allemaal verkeerd gedoen het, nie oor van die Here, is daar een oplossing voor ons. Ek het gebring saam met my vanavond bybelkie, sommer net een klein bybelkie, is een eenvoudige bybelkie, is een Nieuwe Testament in psalms wat ek gekry het, toe ek in 1974 in standaard 6 was, graad 8. En dit was hierdie bybelkie wat vir my na die Here toe gelei het. Achter in hierdie bybelkie, Gideon's bybel, is daar blaaie wat vir jou wys, precies hoe God sy plan laat werk, om ons te red, waar ons nie onszelf kan red nie. En ek wil graag vir julle lees, wat sê die skrif? In die eerste plek in Romeine 3 vers 23, want allemaal het gesondig en dit ontbreek hulle aan die heerlijkheid van God. En dan in Romeine 3 vers 10, sê dit soos geskrywe is, daar is niemand regverdig nie, selfs nie een nie. So dit maak nie saak hoe een mens stoei en beklei oor wat is waar en wat is onwaar nie. As jou verhouding nie reg is met God nie, is jy verlore. En ons was allemaal of is allemaal op een stadium daar. Jesaja 53 vers 6 het dit ook baie reg uitgestel vir ons. Ons is allemaal het gedwaal soos skape. Ons het elkeen sy eie pad geloop. Maar die Here het die ongeregtigheid van ons allemaal op hom laat neerkom. Dit was 'n profesie van ons liefdevolle Here Jesus Christus. En dan sê die Bybel vir ons, God het die oplossing vir sonde. In 1 Korintiërs 15 vers 3 tot 4 sê Paulus vir ons, want in die eerste plek het ek aan julle oorgelewer wat ek ook ontvang het, dat Christus vir ons sonde gesterf het volgens die skrifte, en dat hy begrawe is, en dat hy op die derde dag opgewek is volgens die skrifte. In 2 Korintiërs 5 vers 21 sê hy, want hy het hom wat geen sonde geken het nie, sonde vir ons gemaak, sodat ons kan word geregtigheid van God in hom. Dames en heren, om vrede te maak met die Here, om reg te maak met die Skepper, is nou eenvoudig. Dit is die maklikste ding op aarde. Jy hoef nie berge te klim nie, jy hoef nie groot take te verrig nie. Almal kan gered word. In Romeine 10 vers 1 sê dit, want elkeen wat die naam van die Here aanroep, sal gered word. As jy uit jou hart uit met hom praat, en jy bedoel wat jy sê, en jy glo sy beloftes, sal jy gered word. Dit is so eenvoudig soos dit. Mense, kyk na jouself. Dink oor jou lewens. Draai weg van die bekommernisse van hierdie lewe en dink aan die ewigheid. En besluit, is jou saak met die Here reg? Indien nie, daar is die eenvoudige roete. Ons allemaal is sondaars. Nie een van ons is vlekkeloos nie. En ons het die Here Jesus nodig as ons redder. Baie dankie en goeienacht.